opdracht 6.18 in die handboek. Dit is op bladzij 245 en ons gaan die financiële state doen. En alhoewel hierdie een hoofstuk is wat uit vennootskappe uitkom, gaan ons net sekere transacties, daar is net 3 van hulle ignoreer in verband met vennootskappe. En dit gaan lekker makkelijk, eenvoudig, volgens ons routine ontsuiverings wees, lekker oefeningkie om te hersien. Ek het so lank al my formate uitgeskryf, so as jy dit nog nie gedoen het nie, stop die video net hier, want dit het my 'n goeie 7 minute gevat. Kom ons gesels en gaan deur alles, hier is die inkomste staat. Kom nie gewoond om asseblief jou hakies reeds op hulle plekke te sit, wanneer jy jou formate skryf. Hier is 'n paar goedjies ingetik in die antwoordboek, wat ek sommer net gaan doodgekrap het. Ons weet nou nie watter uitgawes ons spesifiek gaan hê nie, so ek los daai spasie oop en ek werk dan my inkomste staat van die onderaf op. Ek weet ek gaan met my netto wins eindig en so meer, alle hakies op hulle plekke. Hier is die balansstaat, my nie bedrijfsbates en ook my financiële bates. Baie keer kan mens ook die financiële bate, die vaste deposito, somme net so daaronder aanheg, maar hierdie is meer volledig, so probeer daarby hou. Daar is ons bedrijfsbates. Hier wil ek net gou ietsie sê by die eienaarsbelang. Ek het hier so 'n sterretjie gemaak, jy kan sien hier 'n ekstra nota wat bykom wanneer ons met vennootskappe gaan werk, maar dit gaan ons glad nie nou raak nie, so ons kan dit net in hierdie volgorde los. Hier is ons lening wat langtermyn is en ons korttermyn laste. Ons eerste nota wat gaan oor rente. Toe is ek so bly dat hierdie ingetik is. Bietjie minder skryfwerk. Ons geliefde nota, nota 3, maar vandag gaan hy lekker makkelijk wees. Onthou asseblief dat daai is jou beginsaldoes, maar ek doen dit eerder hier, is jou beginsaldoes, hierdie is jou eindsaldoes, alles wat jou teerrekening op gaan eindig vir jou vaste bates, en hierdie is dan jou beweging wat tussenin gebeur. Jou bates wat jy verkoop, waardevermindering, as jy enige aankoop het, so enige veranderinge, wat ons deur die jaar ervaar, gaan ons hier so insit, en dan gee dit vir ons, ons eindbedrag hiervan, ons vaste bates, nota 4, nota 5, wat gaan oor die debiteure, ek het 2 sterretjies daar gemaak, moet glad hierdoor bekommerd wees nou nie, ons gaan net aan asof het graad 10 werk is, vooruitbetaalde uitgawe en ons opgelope inkomste, ons kontant en kontant ekwivalente. Kapitaal, kan jy sien, daar is 'n klein bietjie van 'n verandering, ons gaan 2 kolomme in vervolg vir kapitaal hê, want met 'n vennootskap gaan jy vir Piet en vir Koos mooi boekhou van hulle elkeen se individuele kapitaal, maar moenie bekommerd wees oor dit nie, al die sterretjies kan jy vir nou net so los. As ons julle weer terug het by die skool, sal ons hierdie werk mooi vir julle verduidelik. Die privaat rekening nummer 8 gaan ons glad nie nou hanteer nie. En dan, ek sien nou, hierdie eense nota moet dan 9 wees. Nee, dit was altyd 8 tot in graad 10, want ons het nou nie hierdie nota gehad nie. En dan nota 9, ons krediteure nota, maar nie doodgewoon, soos wat hy altyd was. Goed, kom ons begin. In die handboek, ek is nou op bladsy 246, kan jy jou alle lange vooronsuiveringsproefbalans sien. Die hele lys van inligting, moenie skrik nie, ons gaan kapitaal vir vennote apart aanteken, so moenie bekommerd wees oor dit wat nou vir jou vreemd lyk nie, dit is eintlik maar min van hulle, ons gaan net aangaan soos normaal weg. Goed, net hier vir julle wys, aansuivering 2 en 12 en 14 gaan ons uitlaat vir nou, want dit is suiwer op vennootskappe gemik. En ek wil net gou-gou vir julle 'n bietjie moed inbrot en net vir julle wys, kyk hoeveel aansuiverings is daar.
wat net suiwer op graad 10 werk gebaseerd is. So, wanneer ons nou vennootskappe gaan doen, en wanneer jy enige eindeksamen vraestelle deurwerk, kan jy maar hier so loer en sien, die grootste gedeelte van die vraag gaan in elk geval vir jou bekend wees, en die bietjie wat van vennootskappe bykom is rarig nie te ingewikkeld nie. So, kom ons begin en dan kyk ons hoeveel ons onthou van gewone aansuiverings. Nummer 1. 'N fisiese voorraadopname toon dat die volgende op 28 februari voorhande was. Ek het dit nou nagelaat. Wat is ons jaareinde? Dit is die datum waarop hierdie proefballons opgestel is. Goed, 28 februari 2005. So op hierdie datum het ons gaan tel en dit is hoeveel voorraad in die stoorkamer is en dit is hoeveel verpakkingsmateriaal, bubble wrap en bokse jy oor het byvoorbeeld. So kom ons kyk hoe ons dit moet hanteer. Handelsvoorraad wat oorgebly het, gaan hier na nota 4 toe. Hierdie wat ons nou fisies getel het, baie belangrik dat jy sal besef dat dit ons finale syfer van handelsvoorraad gaan wees. Dit is jou finale syfer. So ek skryf vir hom daarin. Kom ons loer gou hier, wat is my handelsvoorraad? En kyk nou my werkswyse, ek gaan nou hierdie afteken my handboek, nou weet ek, ek het klaar met hom gewerk. Handelsvoorraad 53460. So dit is my saldo, en dis baie lekker dat hy nou die heel eerste aansuivering is, tot niks anders nou gebeur nie. So wat het gebeur, dat ons van 53 na daai bedrag toe gespring het? En die enigste afleiding wat jy kan maak is omdat daar 1460 se voorraad weg is. Dit is jou handelsvoorraad tekort. Ek het die gewoonte om dit te doen, dan weet ek, ek het met die eerste aansuivering gewerk, en dan is dit vir my makliker om na die tyd myself te kontroleer. So jou voorraad is weg, 1460. Onthou julle, dit is nou weer 'n uitgawe. So ons moet dit hier by die inkomste staat. Kyk my werkswyse, ek gaan nie en gaan sorteer direct my inkomstes en my uitgawes dadelijk hier op my antwoordblad nie. Ek hanteer dit soos wat die vraagies kom. So vir my, my eerste uitgawe, ek gaan sommer net 'n lyntjie ooploos, is meer as genoeg lyntjies. My eerste uitgawe is handelsvoorraad tekort en ek kan hom sommer direct hier inskryf. Wat was dit nou weer? 1460. Daar sy, baie eenvoudig. Wat het nog gebeur by die eerste aansuiveringkie? Verpakkingsmateriaal, onthou nou, jy het 'n voorraadopname, jy het fisies gaan tel, en daar was bubble wrap en bokse en wat ook al se verpakkingsmateriaal oor. Onthou nou saam met my, verpakkingsmateriaal is 'n uitgawe. So kom maar hier is, hy is 'n uitgawe. So wanneer ek hierdie bedrag na kyk in my inkomste staat, dan sê dit hoeveel ek uitgegee het aan hierdie spesifieke uitgawe. Nou, as ek 'n sekere aantal hoeveelheid oor het, dan is dit mos nie nou die uitgawe nie. So ek moet hierdie wat ek oor het gaan aftrek, wat ook al se saldo ek het, ek moet hierdie gaan aftrek, want dit is nie 'n uitgawe nie, jy het dan oor. So ek het R740 se bokse en wat ook al oor. So dit tel nie as deel van my uitgawes nie. Hoeveel sê ek hierso is my verpakkingsmateriaal? Daar sê 5475. So as ek nou nie hierdie aansuivering gemaak het nie, dan sou ek hier geskryf het ek het 5400 se verpakkingsmateriaal opgebruik, maar dis nie waar nie. Jy moet gaan minus die bate gedeelte wat jy oor het, omdat ons hier met 'n uitgawe werk. Waarheen skryf ek daai wat dan oorgebly het? Hier by nota 4, verbruiksgoedere voorhande, ek het R740 se goedjies oor. Ons sien dit in dieselfde lig as handelsvoorraad. Ons weet ons gaan dit nie verkoop nie, ons gaan dit volgende jaar gebruik, maar hierdie is my bate gedeelte. Dit wat oorgebly het, kom vertoon ek hierso, en dit wat weg is of opgebruik is, gaan wys ek voor by die inkomste staat gedeelte. Ek moet seker maak ons het nou
of aan die plekke gewerk, ja. Goed, die tweede enetjie gaan ons uitlaat vir nou, ons sal terugkom na hom toe wanneer die skool weer begin. Nummer 3. Die vaste deposito was vir 3 jaar by Nedbank belê. Kom ons kyk, op 1 maart het jy hierdie gaan belê. Dit is aan die begin van hierdie finansiële jaar. So hoekom praat hulle vir 3 jaar? Want jy gaan het vir nog 2 jaar gaan jy daai geld spaar. Die rente word elke maand opgeteken en herbelê. Daar is ons clue dat hierdie 10-10-1 saamgestelde rente, ach, wat noem ons dit nou, struikelik oor my eie woorde, dat het gekapitaliseer word, daar is uit, dan onthou ek nou. Die vaste deposito staat van Nedbank toon rente van 7% per jaar, maar het is vir die laaste maand nog nie deur die onderneming geboekstaaf nie. So die laaste maand, 1 maand se rente, het ons nog nie opgeteken nie. Ons kyk het gegou. Ok, so hulle het dit vir ons gekapitaliseer, hulle het vir ons by ons groot deposito bygesit, maar ons het nog nie die berekeningie in ons boeke gemaak nie. Kom ons doen dit so nou. Die rente kom hieronder by ons nota nie. Kom ons loer net eers hoeveel is ons belegging by Nedbank. Daar is hy. Vaste deposito, Nedbank, daai 31982. Ons gaan vir 1 maand sy rente uitwerk en dit sê vir 7%. Goed, so ek gaan 1 maand sy rente uitwerk en dit is R187. Dit gaan ek hier by my rente op my beleggings, my rente op vaste deposito, hier so by sit. Soek net gaan my dood. Hier gaan ek net gaan soek, rente op vaste deposito, daar is hy 1925. 1925, en dan kort ek om hierdie rente nou nog by te gaan skryf. Nummer 3. Ons het nog nie daai 1 maand se rente bygeskryf nie. Waar moet dit nog kom? Dit moet by my vaste deposito bygevoeg word. So ons gaan ons vaste deposito vat. Om tyd te spaar gaan ek dit nou nie volledig doen nie, maar jy gaan jou saldo gaan haal uit jou proefbalans uit en dan plus jy jou rente van 187 daarby. Ons is nou by nummer 3 besig. Maak altyd seker dat jy op 2 plekkies werk. Het ons by die rente gewerk en het ons by die vaste deposito gewerk, waar dit dan daar gaan bykom. Volgende een, nummer 4. Die spaarrekening staat, hier is 'n vreemde enetjie, maar is makkelijk. Die spaarrekening staat toon die saldo op 28 februari as 6420. Die verskil is die rente vir die jaar. Kom ons kyk. Wat is my spaarrekening hier volgens my boeke? 6000. Maar nou wys die staat 6420. Die verskil is die rente. So, ons het nog rente gekry. Gewoonlik het ons nie hierdie in ons formaat vasgestel nie. So ek het as prins uitgelos, want al wat mens nou doen is jy sê net rente op spaarrekening. En jy gaan hierso hê, wat is dit nou? 420. 420 is nou hierdie rente wat hierby kom. Aansuiwering 4. Waar gaan ek die ander gedeelte sit? Hierby kontant en kontant ekwivalente. Ons het nou net gesê, ons spaarrekening is R6000 en dan gaan jy die R420 hierby sit, sodat jy nou by jou 6420 kan uitkom, soos wat die staat vir jou sê, dat dit kan ooreenstem. Nummer 5. Rente op die verbandlening teen 17% per jaar vir Februarie is nog nie geboekstaaf nie. Die rente word teen die verbandlening gehef. Dit beteken, dit word gekapitaliseer. Hier is belangrik. Gedurende die volgende jaar
sal 28800 aan Nedbank terugbetaal word. Ouens, hierso is twee aparte konsepte wat ons hier moet hanteer, reg. Eerstens kom ons doen die rente vir Februarie is nog nie geboekstof nie en dit word gekapitaliseer. So kom ons gaan hier na ons rente notakie toe, ons finansieringskoste nota. En ons lening is vir 138,050. Ons wil 1 maand se rente. En ek dink nog dat dit 17% lekker hoog. 17% gaan uitwerk 1956 afgerond dink ek. OK. So jy wil hierdie rente gaan uitwerk. So jy vat die rente in jou proefbalans en dan plus ons hierdie daarby. Ons moet dit nog uitwerk. Dit is by ons syfering 5. Goed, hierdie rente wat gekapitaliseer word, verhoog jou lening in die algeheel, nê? So, wat is my lening nou? Ek wil dit toch mooi gaga vir julle wys. Verbandlening, Nedbank, daar sê 138050. Dit is my lening. Daai 1 maandjie se rente moet hier bykom. So 1 maand se rente hier by sit. Plus 1956. Maar nou, ons is nie klaar nie. Gedurende die volgende jaar sal 28800 terugbetaal word. Onthou julle hierdie verskywing op die gesiggie van die balansstaat. So jy het nog steeds hierdie lening wat jy moet hanteer, maar dit wat jy beplan om af te betaal, is nie meer langtermyn nie. Dit is nou korttermyn. So dit wat jy beplan om af te betaal, gaan ons hier aftrek. 28800, jy het nog steeds die lening. Jy skuif hom net korttermyn toe, want jy beplan om hom in die nadere toekoms, gaan jy dit toch hanteer. So onthou van die verskywing, rarig baie makkelike punte in die vraag staan. Ontsuivering nummer 5. Nummer 6. Versekering sluit 'n jaarlikse premie van 2700 vir die tydperk Julie tot Junie in. Kom ons kyk mooi. Versekering sluit 'n jaarlikse premie in. Nou kyk ons hier by my inkomste staat uitkom. Gaan nou met versekering werk. OK. Ons jaar eindig 28 Februarie 2005, reg. Ons het 'n kontrak vir versekering nou beding vanaf 1 Julie tot weer 30 Junie in die volgende tydperk. Soos jy kan sien, al hierdie maande tot en met daar, al daai tydperk is buite ons finansiële jaar. So ons moet dit uithaal, dit is 'n vooruitbetaalde uitgawe. Onthou, ons mag net dit het in hierdie finansiële jaar gebeur rekordeer. So kom ons lees mooi soekie bedrag hier. Versekering van 2700. Nou sal julle sien, hier is 8 maande hier binne en 4 buite. 4 van die 12 moet ons uithaal. 4 van die 12 moet ons uithaal. Dit is R900. So ons gaan die versekering vat, jy gaan jou saldo vat, jy gaan R900 vir my aftrek. Jy vat jou saldo in die proefbalans, R900 hoort nie daar nie. Ons het dit reeds vir 'n volgende tydperk betaal. Haal dit uit hierdie jaar se state uit. Onthou om dit by vooruitbetaalde uitgawe te gaan bysit. Vooruitbetaalde uitgawe R900 vanaf onsuivering 6. Nommer 7. Die onderneming verhuur 'n motorhuis aan 'n buurman. Hier vir maart tot mei is in Februarie ontvang en geboekstaaf. So die huurder het nou vir jou klompie maande sy huur vooruit betaal, reg. So,
die huurinkomste saldo wat jy het, is te groot. Hy is 3 maande te groot. Ons gaan hom moet verminder. Want jy het 3 maande buiten jou tydperk se huurgeld het jy alreeds gekry. So die saldo wat jy hier gaan sien in die proefbalans is vir 15 maande. Onthou, dit mag net vir 12 wees. So, jy vat jou saldo van 5850 in die proefbalans. Ek en hom maak net soos wat jy wil, maar ek het hom gedeel deur 15 en gemaal met 3. Dan krijg ek 1170 se huurinkomste wat nie in hierdie tydperk behoort te verskyn nie. En dit gaan jy hier aftrek, minus 1170. Ontsuivering 7. Dit is 'n inkomste wat jy vooruit ontvang. Onthou, dit is 'n risiko om met iemand se geld te sit wat jy nog nie 'n diens voorgelewer het nie. Vooruit ontvange inkomste 1170. Nummer 8. 'n Bedrag vir 320 is al verskryfbehoeftes betaal, maar het is nog nie by ons afgelever nie. So jy het al betaal vir 'n uitgawe, maar jy kon het nog nie benut nie. Jy kon nog niks met die skryfbehoeftes doen nie, want het het eers op 'n ander tyd buiten ons financiële jaar by ons aangekom. So ons gaan by skryfbehoeftes begin. Skryfbehoeftes, jy vat jou saldoekie en jy gaan hom verminder met die R320. Dat ons kon nog nie die skryfbehoeftes in hierdie jaar uitskryf nie, kon nog niks meer doen nie, en ons beskou dit as 'n vooruitbetaalde uitgawe. Dit is hy nou, vooruitbetaalde uitgawe. Ek gaan sommer nou so lelik hier oorgaan en net skryf plus 320, 'n vooruitbetaalde uitgawe. Die volgende bedrag, nummer 9, is op jaareinde nog verskuldig. Ons skuld nog hierdie geld aan mense, advertensies en personeel verversings, dit kom by diverse uitgawes. Goed, ons gaan dit allemaal alles saam hanteer. So, die advertensiesbedrag wat jy as die saldo in die proefbalans het, is nie groot genoeg nie. Daar was nog advertensies wat jy nog nie betaal het nie. So ons gaan 620 daar bytel. As ook die diverse uitgawes, se saldoekie, moet groter wees. Die verversings, R300 groter. Ons het hierdie goeders nog nie betaal nie, dit maak dit 'n opgelope uitgawe. So by opgelope uitgawe gaan jy die 620 en die 300 van aansuivering 9 bymekaar tel, dit is skuld. Nummer 10. 'n Kliënt skuld R350 vir diensgeld vir klere wat herstel is. Hierso moet julle oppas. Hierdie diensgeld, baie keer dink ons in terme van bankkoste. Net mooi kyk, hierdie diensgeld is aan die kredietkant. Dit verwys na 'n inkomste. Goed, so lyk my, jy het 'n klerewinkel en jy maak ook verstellings aan klere byvoorbeeld, waarvoor jy ook 'n inkomste kry. So hierdie diensgeld is 'n inkomste. Dit gaan hier in ons inkomste staat daar deurbo vertoon. So diensgeld, jou inkomste, daai saldoetjie wat ek nou net vir jou gewys het. Dit sê nou, 'n kliënt skuld dit nog vir klere wat herstel is. So, hierdie diensgeld moet ons nou groter word. Net sê ek weer die bedrag hier, R350 groter. Die persoon skuld vir ons meer. Nou, jy mag dalk debatteer dat dit by debiteer op kontrole moet kom. Ek voel nie so nie, ek dink nie dit moet by debiteer op kontrole kom nie. 'N debiteer is iemand wat jy het soos rarig 'n reëling met hulle vooraf en die debiteer se naam sal ook gewoonlik vir jou gegee word.
So ons gaan het niet zo schrijven, nie, dit is, maar het is wel een opgelopen inkomste. So in effect, of je het nou doorskryf of doorskryf, die nota gaan meer worden met 350 of 300 rand, wat ook al. So ek sal het hier so verkies. Net omdat ek bloot voel, die debiteur sy naam word gegeen nie, daar word die melding gemaak van een faktuur nie. So dit is maar net iemand wat nog nie hulle geld gebring het nie. Dit is nie raar iemand wat constant bij jou op skuld kom koop nie. Dit is maar net my perspektief daaroor. Het ek het nou oor ons geskryf, by opgeloop en by die diensgeld reg. Nummer 11, lekker makkelijk. Maak soos volg voorsiening vir waardevermindering. Kom ons doen alles hierdie by nota 3. Goed, hier by nota 3. Ons moet die waardevermindering uitwerk. Daar is twee stikkies. Ons moet het eerstens vir voertuie uitwerk en ons moet het ook vir toerusting uitwerk. Kom ons lees. Voertuie is 20% per jaar op die kostprys. Hierdie sinnetjie behoort vir jou groot rooi ligte te wys. Neem in ag dat die voertuig meer as 4 jaar oud is. Hulle probeer jou waarsku. Dit word gewoonlik so geformuleer, nou moet ons oppas. Ons moet nou hier so vir onsself een notakie maak. Ons moet nou mooi kyk wat hier aangaan, jy sal nou sien hoe kom. Op toerusting is dit 10% per jaar op die verminderde saldo metode. Ok, so daai is gewoonlik die maklike ene en hier moet ons mooi kyk. Goed. Voertuie, wat is die saldoekie hier? Kom eens kyk, kom eens kyk. Voertuie, 152,580. Dus op die kostprysmethode, so jy hoef niks af te trek nie. En ons het geen inligting van nieuwe voertuie of voertuie wat verkoop is nie. Lekker makkelijk. So vir 12 van die 12 maande, 20%. En dan kry ons 30515. Goed, die toerusting, hy is op die verminderde saldo metode, so ons moet oppas, ons kort een hakie, en minus al die opgelope waarde vermindering, dis 9000, volle tydperk vir die jaar. Ouens, asseblief skryf hierdie 12 uit die 12 maande wel vir ons, dit wys het vir ons dat jy een mental check gedoen het, dat jy wel vir die volle financiële jaar met hierdie bates gewerk het, en hierso het ons 3845. Ok, daar is 100% reg, jy gaan sien, ons gaan nou met hom werk. Tydelik het vir julle gesê, hier is een waarskuwingsteken, hier is rooi ligte wat hier aangaan. Wat bedoel ek daarby? Goed, as ons kyk na al die opgelope waardevermindering van hierdie voertuig, let nou mooi op, ons by die voertuig, sien jy al die opgelope waardevermindering? Kyk gou hier. Kyk hoe naby is die voertuie en die opgelope waardevermindering op voertuie se bedrae aan mekaar. Daai is gevaarlik. Kyk nou mooi, opgelope waardevermindering is 142400. So al die opgeloop is 142400. Mag jy dalk sê, juffrou, maar hoekom? Ons werk dan op die kostprysmetode, ons is nie eens besig met die verminderde saldo metode nie. Maar wag nou. Kyk, hier is die opgelope waardevermindering. Nou sê ons hierdie waardevermindering, wat ons nou net uitgewerk het, moet nou hierby kom, né? As jy dit by mekaar gaan tel, hierdie is die waardevermindering. Kyk, wat is jou voertuig waard? Sien, omdat hierdie voertuig oud is, meer as 4 jaar oud, is sy waardevermindering besig. Hy oordeprisieer, hy is besig om uit te veel waarde al verloor as wat hy werd is. So weet julle wat, hierdie hele berekening was dan met ander woorde verniet gewees. Wat moet ons nou doen? Ok, ons moet gaan kyk wat is hierdie bate werd. Wat is die kostprys van hierdie bate? Ek gaan net gou 'n ander kleur werk. Wat is die kostprys van hierdie bate? Dit is 152580. En wat is die, wacht, was ek nou? Ons het nou net gesê,
hierdie is sy opgelopen waarde vermindering. So kom ons trek al die opgelopen waarde vermindering af. Hoe, wat is hierdie bate waard? 10180, daar sy. Hoeveel waarde vermindering wat jy nou net afgeskryf het, volgens ons oude foutieve berekening? Dit, sien jy, kan nie, want hierdie bate is net 10.000 rand waard. Onthou die reel, jy kan waardevermindering afskryf tot een maximum van 1 rand. Dan moet altijd 1 rand van die bate oorbly. Ok, so, en ons kan ook mooi kyk, ek wil hier net nog een ding waarsku. Sien jy, dit sê hier so een enkel fout. Neem in acht dat die voertuig meer as 4 jaar. So, dit is net 1 voertuig. So, jy hoef net 1 rand oor te hou. Oppas as hulle sê, dit is 2 voertuie, want dan moet 2 rand oorbly. So wat gaan ons met ander woorde doen? Ons gaan ons berekening ignoreer en ons gaan net kan werk met 10179. 10179. Dit is die maximum waardevermindering wat jy kan afskryf, sodat daar net 1 rand se waarde oorbly. Die toerusting is 100% reg, 3845. Geen probleem daarmee nie. Maar die voertuigsinne, gaan kyk mooi na hierdie berekening, en dit is baie belangrik. O, jy het amper vergeet ek van die belangrike gedeelte. Ons het nou waardevermindering uitgewerk, dit moet ons nou op die inkomste staat kom. Waardevermindering, 10179, die oulike bedragie, en plus om som met jou toerustingsinne, jou voertuie en jou toerustingsin so mooi apart vir ons. Okay, laaste enetjie, ons gaan die nummer 12 doen nie, nummer 13, die KBJ vertoon 'n vooruitgedateerde cheque uitgereik aan 'n krediteur. Dit is vir 30 April gedateer. Ouens, hier is baie belangrik dat julle hierdie sal verstaan. Wanneer ek 'n cheque uitreik, dan gaan ek ons in my KBJ sit. So dit was reg, al is dit vooruit, die oomblik as jy die brondokument invul, moet jy die joernaal invul. Maar nou is ons by die jaareinde. Ons is by die finansiële state. Onthou die finansiële state is soos van 'n foto wat in jou besigheid aangaan. As ek op die oomblik kyk na my bankrekening se saldo, en ek het 'n vooruitgedateerde cheque. Onthou, 'n cheque maak jou rekening minder. Maar is daai geld in werklikheid al uit jou bankrekening uit? Nee. So jy moet nou daai geld terugsit. Ja, dit is in my KBJ as 'n betaling, maar die betaling het nog nie deurgegaan nie. So ek moet my bankrekening vergroot met 5200. Hierdie geld was aan 'n krediteur. So in werklikheid het jy mos nie jou krediteur betaal nie. So jy vat jou saldo van jou krediteur, jy verhoog jou krediteur se skuld. Jy skuld nog die ouens vir hierdie geld. Goed, ek gaan nou hierso stop en dan gaan ek al my saldo's optel en dit net aan die einde van die video gaan vir julle wys.